In die vorige episode toe ons vir mannetjies roep gepeil het om hom te meet. Ja, zoals we net hier is. Zoals we net hier op de kus opnieuw voor. Ja, zo. Springbokramme bereik hulle maximum horinglengte so op ongeveer 3 jaar oud. Het ons nou maar geleer deur die ondervinding die laatste klompie jare. Na 3 jaar oud sal die horing miskien nog effens groei, maar dan begin hulle die punte weer afwerk. En dan verloor een mens weer een bietjie lengte daar. So min of meer op 3 jaar oud is hulle op hulle maximum. En dit is waar hierdie ou nou is. So ek glo nie, hy gaan miskien nog een bietjie groei, maar dan gaan hy die punte afsluit. Hy het nou ongelukkig reeds sy 1 punt beskadig, wat hom maak dat hy 1 horing bietjie korter is. Maar wat ook uniek is aan hom, is sy besondere symmetrie wat hy het. Dat hy perfect symmetries is met hierdie wye horings. Dit is nog maar net die 1 puntjie wat hy gebreek het. En dit is omdat hy 'n robuuste ram is wat nie bang is vir beklei en vir hom 'n plek gemerk het in die kamp nie. Terwyl daar so laaste foto wat geneem word voordat mannetjies roep weer vrygelaat sal word, gaan kyk ons na van die ander ramme wat die dag gevang is en ons maak 'n draai by Twin Towers. Kom ons kyk het gou hier, geen volgende my net die kop so. Ja. Hierdie ram Twin Towers het ons verkoop aan Jaapie van Niekerk. Hy is op pad Kalahari toe, ons het hom nou vandag gedaard dat hy na Jaapie toe kan gaan. Ons gaan hom nou 'n rukkie in die hokke sit en wakker maak en dan gaan ons hom net nou krat. En dan gaat hy op pad wees, hy gaan nog vandag in die Kalahari gaan slaap. Lyk my, hy is al opgewonde daaroor. Maar het is 'n besonderse ram, met 'n baie mooi vorm, baie lekker manlikheid, lekker groot, baie groot suiwer Damaraland ram. Hierdie ram meet precies 18.25 duim op al 2 horings. Wat het 'n baie besonderse, ook sy vorm en goed, die feit dat hy so mooi hoog is, gaan baie mooi trofeebokke teel. So, ons gaan ook nog aan Jaapie van die kerke klompie Damaraland ooie voorsien, wat hy dan saam met hierdie ram gaan sit. So ons hoop hy gaan baie mooi Damaraland bokke teel daar aan die Kalahari aan die kant afskamp.